Aanvanklik word 'n gelyke hoeveelheid mol waterstofgas en jodiumgas in 'n geslote houer gemeng. Die reaksie bereik ewewig by 'n konstante temperatuur volgens die gebalanseerde reaksie. Watter een van die volgende is altyd waar by ewewig? Die korrekte antwoord is A. Die konsentrasie van die waterstofgas is gelyk aan die konsentrasie van die jodiumgas. Die vraag sê ons begin met 'n gelyke hoeveelheid mol waterstofgas en jodiumgas. Verder kyk na jou reaksie. Waterstofgas reageer met jodiumgas in die verhouding 1:1. So, ongeag hoe hierdie reaksie verloop, die konsentrasies van die waterstofgas en die jodiumgas sal altyd in hierdie situasie gelyk bly aan mekaar. Want vir elke mol waterstofgas wat verbruik word, word daar presies ook 1 mol jodiumgas verbruik. En daarom sal die konsentrasies altyd gelyk wees aan mekaar. Die korrekte antwoord is dus A. Die waterstofgaskonsentrasie sal altyd gelyk wees aan die jodiumgaskonsentrasie.